ook. Oké, okay, dus dag 2 van die ALFA Expo en ons is hier binnen in die groot sal. En dan kyk een bykie by Gallagher en Jaco en hulle het een paar promoties aan die gang hier. So kom ons luister so, hoor dat hy te sê. Jaco, goeiemorgen dit. Morgen, goed met jou. Ja, lekker man. Jaco, sê vir my, julle hardloop so promosies so hier tyd van die jaar, wat gaan daar hier so? Ja, dis ons spring cleaning, ons het een nieuwe reeks energizers wat inkom. So ons maak maar bykie, raak bykie ontslaaf van die oude reeks, niks fout daarmee nie. Ons wil net nie die oude reeks en die nieuwe reeks saam verkoop nie. Yes. So, mense kan gerust gedraai kom maak, ons is nog vandag hier en morgen hier by Alfa. Hierdie prijse is geldig, tydens Alfa, kom maak rarig gedraai. Dis regtig die moeite werd. Ja. Of kontak my, of kontak enige van die verkoopspersoneel van ons, wat op in die veld is, ons help graag. Ek is hierdie special gereid, Harkup, maar as die kans is nou voorbij, dus nou spring is nou, is nie meer rarig spring nie. Nee, nee. So hierdie is nou laatste kans. Die energizers begin, die reekse begin al hoe minder raak. Ja. En ons het regtig nie meer baie van hulle oor nie. So daar is nog so 3 of 4 van elke machine oor. Soos jy kan sien, dit wat die is om 83% van die voorraad dat nog oor is. Voor is die nieuwe reeks in hardloop. Ok, so, maar dit moet vandag spring, so dan seker maak julle bus hier in die baas. Precies waar, wat is alles ons waar kan ons in die groot arena, weg oor kan die Interland se skou arena. So kom maak gerust te draai, julle kan nie vir Gallagher mis nie. Ja, ok, baie dankie Jaco, en sê ek een bykie later weer. 100%, dankie. Tot ziens. Goed mense, raai, hulle het meneer hierdie geleentheid misloop, hierdie special maak nou klaar, so kry hulle spring cleaning sale, en dan maak seker, jy voeg bykie hierdie ware toe tot jou plaas, tot die volgende keer, tot ziens.